Twee ouens van die Taliban het oor die muur geklim. En hulle het ons herwag. Het na hulle toe gekom en gevra wat maak julle hier toe, hulle het pistool uitgehaal en ons herwag geskiet. Ek het in die huis ingegaan, na die basement toe en waar die vergadering was, daar was 'n dis in winter nou, dis 4:30 in die middag, begin dit donker word, daar was 'n kragontbreking. En so hulle kon nie mooi sien nie. So wanneer dit uitgekom het, het die bom ontplof binne in ons ingangsportaal. En die ander ouens het uitgekom gesê gaan kry ons dit weg en dan die konsultasiekamer en in die res van die konferensiekamer. Dit het teen die mure se kante weggekry agter die gordyne. Wanneer dit uitgekom het, het hom geskiet. En die ouens wat my konsultasiekamer was, het was bang. Die Taliban het gesê dat almal doodgemaak word. Hulle het opgegaan met die trappe. Want toe hoor hulle een van die ouens, een van die Afrikaanse ouens was van die kerk, wat die deur toegemaak het van my konsultasiekamer gesluit. Toe het die Taliban teruggekom en die deur oopgeskiet en die ou was toe agter die deur toe hy ook op die deur. En niemand wat onder in die basement was het geweet wat bo gebeur nie, maar dit het gehoor daar's geweerskote. En dis die tyd toe my kinders toe na afgemaai is. Hulle is in Jean-Pierre se kamer gevind. Dit is 'n wonderwerk van God dat ek vandag liggaam gehad het om voetjies te sien. Want die polisie het raak dit in ons se kamer ingeskiet en ons hele huis afgebrand van die middelste verdieping af tot waar ons woonunit was. En die enigste kamer wat nie gebrand het nie was Jean-Pierre se kamer waar die twee kinders was. Here, there's only the threat of bombs and stuff like that. No big deal, right? Actually, it is a big deal. But since I grew up here, I'm not really fazed by those threats anymore. This is, in Afrikaans, the danke. Who means it in Engels? Thanks to my dad was following security advisors of other organizations' advice to go on lockdown every time that there's a minor threat. This all has to do with having counted the cost of living here. If you're going to be constantly paranoid that you're going to die, if you go out, then there's no point in being here. That's something I learned from my dad over the years. That's why I'm more comfortable on my own here than in South Africa.